Een Netjiese boerderij wordt aan een Netjiese heining geken. Met Bonox aan jou kant is die strijd half gewen. So maak jy. Maak in die eerste plek zeker die heining wat jy bestel, kom van Bonox en Netjiese fabriek in Sunderland Ridge nabij Pretoria, waar 3 maande se voorraad gereed staan. Vra vir die regte heining vir jou doel. Daar is 85 verschillende producten wat enig iets van een skaaplam tot een kudu kan benauw en alles wat je verder nodig mag hê. Dan gaan ons plaas toe om die werk te doen. Bram Swart en sy span wys ons hoe. Aan die eerste stap is jy met jou pale, jou hoek en lijnpale met jy baie goed beton. Ja, as jy hoek en lijnpale baie goed gebeton is, dan kan jy die draad baie, kan jy die Bonox baie hard trek. Ek bedoel, jy met jou blok beton wat jy onder ingooi. Bonox het 'n lang paal, so ek het 800 diep ingegaan in die grond en so ek het 'n groot blok beton wat ek gegooi het en ek het hom so 'n bietjie gemushroom, so hy maak so die beton onder. Dan het jy nou 'n goeie fondasie om die heining vanaf te begin. Maak seker die stutpaal is ook stevig in sement geanker teen 'n hoek van nie meer as 30 grade met die grond nie. Wag vir die sement om goed droog te word en span 'n skietlyn vir 'n reguit heining. Die volgende stap is, jy moet nou jou eiysterpale wat jy inhamer. Nou ek het hierdie, het ek nou op 8 meter uit mekaar uit gehamer, maar jy kan het 10 meter uit mekaar uit hamer. En hoe nader jy jou eiysterpale aan mekaar hamer, hoe beter heining kry op die einde van die dag, maar jy kan op 10 meter hamer. Toe het ons nou die skietlyn, het ons hulle in lyn gehamer, het hulle mooi level gemaak bo. En dan is hulle klaar gehamer is, dan kan jy maar jou rol Bonox afrol. Knip vir so 'n halve meter 2 tot 3 blokke die vertikale drade op die punte uit en maak die dwarsdrade mooi stevig om die een paal vas van onder af. Die onderste draad moet net bo aan die grond wees. Dit lyk netjies as die punt van die draad met so 'n regte Bonox krul, hulle bekende skarnierlas, omgedraai word. Terwyl die res van die heining nog plat lê, word 'n klamp of skroefbalk so wat 2 meter van die tweede trekpaal af vasgeskroef oor die hele hoogte van die heining. Ja, dis die klamp en jy moet hom so 2 meter nou van die trekpaal af sit, dan klamp hy nou net aan die ander kant daai kant vas en hy klamp aan die kant vas, maar jy moet hom nou mooi saam met die vertikale draad afklamp, laat jy jou vertikale drade as jy klaar gespan het, dat hulle nou nie skuins is nie, jy wil hulle regop hê. Jy kan self die klamp maak uit 2 ou I-beams wat aan mekaar vasgebou word, of nog makliker is om by Bonox een te koop of te huur. Nou word jou draad of kabeltrekkers, dit is beter om 2 of 3 op 'n slag te gebruik, aan die klamp en die paal gehak en die draadtrekwerk kan begin. Die trekwerk is makliker as 'n paar manne langs die heining afstaan om hom regop te hou en te skud. En dan kom jy die draadtrekkers op of jou kabeltrekkers en soos ons nou gewys het met die draadtrekkers en met die kabeltrekkers en dan hy trek nou maar net die draad, hy trek om een slag alles nader, trek hy een slag, soos hulle skit, so trek hulle, skit en trek en dan as jy hom nou lekker snaarstyf het soos hierdie en jy kan hom voel, hy soos 'n gitaarsnaar. Dan kan jy nou maar jou sterte omsit en hulle het hom hierso, het hulle hom mooi gedraai, net soos die fabriek omdraai, kyk as jy hom hier kyk, soos die fabriekse masjien in Bonox omdraai, net so het hulle hom daar gedraai, om die paal, en dis hoekom hy nou so mooi uitgekom het. Al wat nou oorbly is om die klamp en kabeltrekkers af te haal en die heining aan die eipale vas te maak. Daar is 2 tegnieke. Die bindraad kan van vooraf om die paal gevou word en dan word die punte om die dwarsdraad gedraai. Of die punte kan weer terug om die paal geneem en aan mekaar vasgedraai word. En sien daar, die werk is klaar en jy het 'n heining gespan vir die toekoms. Bram is self 'n boer. Bonox is, omdat hy nou hierdie klein blokkies het, is hy klaar beter as enige ander draad. So is 'n wonderlike draad. Vir skaapkampies is dit jou beste, vir beesboerdery. Is al wat ek voorstel is hierdie wonderlike draad. En hy is vol versink, hy kan nie roes nie. Volledige instruksies met sketse is beskikbaar op www.bonox.co.za.